Mijn broers en zusters, ik is opgewonden om op een vrijdagavond al mijn broers en zusters hier te zien wat die tijd uitgekoop het om samen met ons Pinksterfeest te hou. Ik eer die Heere voor een voorrecht om samen met u vanavond hier te wees. Nou, als ons nou luister na wat vandaag gebeur het met pastoor Smit, dan was het nou voor mij een geweldige skok, want ik was nou zo 3 weken terug daar bij hom met de veldtocht en ik het een week bij hom aan huis geblei. Eindelijk groot vrienden geworden die week. En dat was voor mij een skok. En toen was nou sing hierdie koorkie, come Holy Spirit, I need you. Toen zei ik, ja Heere, toen ik vanmiddag mij moet afzonder voor die woord van vanaan, toen kreeg ik nou hierdie nies. En het was mijn skok. Ik zei, Heere, u geest het ik vanaan nodig om mij te laten preek. Want in plaats van toen nou een salwing soek en die woord voorbereid, het ek toe maar aangetref van die kind en die moeder wat nog in een coma le, in baie ernstige toestand. Toe sê ek, Heere, kom, I need thee. Nou ja, vanavond die Heere, een man wie hy kan aanraak en kan kracht gee, en dis van my. Nou my broeder en sister, ek wil gaan naar die woord van die Heere, ek het wel vir jy gesê, dat jy moet geestelike grawe saambring, waarmee ons vanavond fonteine gaan opgrawe, ons gaan putte opgrawe met levende waters. Nou my skrifgedeelte is in Genesis die 26ste hoofstuk. Wil jy ook nie vanavond lang aan die gang hou nie? Ek glo nie daar aan om mense lang in die week aan die gang te hou nie, maar moet nie my sondagmorgen en sondagavond en miskien nog zaterdagavond ook verwacht ons met gauw uitkom, jy moet nou nie wegblij nie, ek gaan nie so lang preek nie, maar ek meen ons gaan sorg dat ons klaar maak, wanneer die geest van die Heere met ons klaar is. Amen. Ek wil jy toch nooit, moet nie morgen aand mis nie, morgen aand gaan ek met jy praat van ou Pinkster waarhede. Hoekom moet ons gedoop wees met die Heilige Geest? Wat doen die Heilige Geest vir ons? Wat maak ek met die Heilige Geest en al hierdie dinge? En hoe word ek vervul met die Heilige Geest? En ons gaan ook dan by morgen aand en sowel as vanavond vir die mense bid vir die wat nog nie gedoop is met die Heilige Geest, nie so dat die Heere jy kan vul met sy Geest. Ek wonder die van jy wat vanavond hier sit, wie verlang na die dooping met die Heilige Geest? Steek op jou hand. Prys die Heere. Verwag jy om gedoop te word? As jy bereid is en jy glo in die Heilige Geest, jy verlang met jou hart daarna, en jy is een kind van die Heere, dan is het joune. Dan is het joune. Dan kan jy het vanavond kry. Nou luister my broer en sister, sondagmorgen gaan ons ook een groot dienst hê, sondagavond gaan ons dan dienst hê vir bekering, maar ook genesingsdienst sondagavond, sondagmorgen iets besonders wat die Heere vir my gegee. Genesis, die 26ste hoofstuk, en ons gaan lees vanaf die 15e versie. En al die putte wat die dienaars van sy vader in die dae van sy vader Abraham gegrawe het, die het die Filistyne toegestop en met grond opgevul. Toe sê Abimelech vir Isaac, trek weg van ons, want jy het vir ons veel te machtig geword. Daarop het Isaac vandaar weggetrek en een laar opgeslaan in die dal by Gerar en daar bly woon. En Isaac het die putte weer oopgegrawe wat hulle in die dae van sy vader Abraham gegrawe het en die wat die Filistyne na die dood van Abraham toegestop het. En dit genoem na die name wat sy vader daaraan gegee het. En terwyl die dienaars van Isaac in die dal grawe, vind hulle daar een put met lewendige water. En die herders van Gerar het getwis met die herders van Isaac en gesê, dit is ons water. Daarom het hy die put Isaac genoem, omdat hulle met hom onenigheid gehad het, tot sover. Nou my broeder en sister, vanavond wil ek met u praat oor hierdie heerlike putwaters wat Abraham
gegrawe het en waar die Filistyne en die vyande toegestop het, sodat daar nie meer water kon gedrink word nie. Nou as ons kyk na die geskiedenis van Isaac, dan sien ons, hy het sy vader Abraham opgevolg, en hy het later weens droogtes en omstandighede, het hy daar na die Filistyne toe getrek, en toe later het hy so sterk geword, dat hulle vir hom gesê het, nee, jy word nou sterker as ons, trek nou maar weg, ga na ander plek, toe hy het weggegaan, en hy het toe weer gekom op 'n plek, waar hy al hierdie putte, wat sy vader gegraaf het, oopgegraaf het, so dat hulle weer die waters kon kry, wat hulle in daar die dag gehad het, om die mense se dors mee te les, en ook so die vee. Nou, in hierdie aand, soek die Here na manne en vroue, wat ook weer kan putte, geestelike putte, oopgrawe, waar geestelike waters kan voortbring, sodat 'n dorstige wêreld sy dors daar kan kom les. En as u vanaand begeer om 'n putgrawer te wees, sê bietjie amen. Nou, wanneer die waters daar in 'n land is, dan is het 'n voorspoedige land, en as lewe, daar is krag in daar die land, ensovoorts. Maar 'n land wat nie waters het nie, sien jy, is 'n armoedige land. 'N land wat nie water het nie, daar heers hongersnood. 'N land wat nie water het nie, kom die dood gedurig tevoorskyn, en baie mense en diere sien ons soos op televisie, wanneer die droogte kom, hoe dat hulle sterf, en net eenvoudig daar langs die waterkrippe en gate lê. Daarom is het noodsaaklik vir elke land om genoegsaam water te hê. En ek glo dat elkeen van ons as Christene ook genoeg lewende waters van die Gees van God in ons lewe moet hê, sodat dorstige mense van die wêreld na die evangelie van Jesus Christus kan kom drink by die putte wat ek en u oopgegrawe het, deur gebed en deur vasting, en die wat saam met my stem sê, bietjie amen. Nou, as ek kyk, baie mense het vir hulle putte oopgegrawe in hulle geestelike lewe, maar dan sien ek ook, het die duivel gekom, en hy het baie van daar die putte kom toestop, en kom toegooi, met al sy dinge wat hy in die hande kon kry. En die eerste put wat ek sien, wat hy in mense en kinders van die Here se lewens toegegooi het, dan sien ek, dis die put van die woord van God. Hy het kinders van hom, van die Here, net eenvoudig kragteloos beginne maak, want hy die ywer in hulle hart om die woord van God te lees, het hy net eenvoudig weggeneem. En die put van die woord van God is besig om toegegooi te word al hoe meer in hierdie dag. In die woord van God is daar krag, oorwinning en lewe. En as ons kyk hoe dat die duivel sy beste probeer om hierdie woord van hom weg te vat van die mense af, hulle tyd in beslag te neem met allerhande dinge, sodat hulle nie by die woord moet uitkom nie, dan staan jy somtyds verbaas. Dan sien jy, hier is manne en vroue en jong seuns en dogters wat al jare die Here dien, maar hulle woordkennis is so skraal dat jy amper nie kan glo dat hulle kind van God is nie. En as jy dan kyk, dan sien jy, maar is die duivel wat hulle ontneem van tyd wat hulle moet spandeer aan die woord van die Here, en die wat saam met my stem sê bietjie amen. Jy weet, ek hoor so 'n verhaaltjie vertel hulle, en hulle sê, is nogals die waarheid, en ek glo dit ook. Daar in Namakwa-land het die dominee huisbesoek gedoen, en ry hulle mos sommer, bly hulle oor, en sovoorts, by die plaasboere, en dan gaan hulle weer verder. En so kom die dominee toe een aand by die sekere broer en suster aan. Toe die dominee daar sit, toe sê, broer, bring vir ons 'n bietjie jou Bybel, laat ons 'n bietjie saam lees en bid.
En hij zei, ach, oh vrouw, wil jij niet graag gauw die Bijbel voor ons gaan halen? En ze is daar weg en ze haalt die Bijbel. Maar ze bleef een beetje lang weg en hier komt ze terug. En toen ze terugkomt, ze zei, papa, wie wat ik het iets ontdek, wat jij al 3 maanden lang naar zoekt. Hij zei, wat is dat, mijn vrouw? Zij zei, jouw brillen gekregen, je hebt om die Bijbel toegevouwd. Nou ja, ik hoop niet, dat is bij ons geval, dat hij geval. Laat ons 3 maanden lang die Bijbel lees niet. Maar dan gee ons ons voor als gesalfde kinders van God. Broer, zuster, dat moet weer in ons hart te levendig word, hierdie woord van God. Hij moet zo in jouw hart ingegraveerd worden. Dat wanneer die duivel komt het aansla, dan moet je vir hom hierdie tekste kan tweeteer. En vir hom sê, so sê die woord van die Heere. So staan het geskrywe in Lukas 10 vers 19. God het mij gegee al die macht en kracht oor jouw werkingen. Ons moet die woord van die Heere in ons hart ingegraveerd krijgen. Weet jy wat sien ek deesdae? Sê ek ook so'n bietjie huisbesoek doen. Dan sien ek man, hulle vat hierdie Bybel, en dan sit hulle hom so op 1/2 maand tafeltjie hier, by die inkom van die portaal, en as hy daar lê, niks fout daarmee as hy daar lê nie, maar dan is dit die enigste Bybel in die huis, en dan kom jy daar, en lees hierdie tekst, en oor 2 maanden kom jy daar, en lê nog altyd dieselfde tekst op. Maar weet jy, wanneer jy as huisbesoeker, bij huis kom en jy sien hier lê die woord van God, sommer hier op die bank oop, daar lê hulle nie haal, en daar lê pen, dan kan jy sien, hierdie man en vrou, is besig om hierdie woord te eet, hulle is besig om die woord van God, in hulle hart in te graveer, en wanneer jy hom ingegraveer het, kan die duivel maar kom, wanneer jy by checkers aankopies doen, met sy versoekinge, dan het jy die skrifte, dan quoteer jy vir hom so die skrifte. Daarom broer, sister, is het baie noodzakelijk, dat ons die woord van God in ons hart sal hê, dat wanneer ons by kom, by die vijand, dat ons hom kan weerstaan, en wanneer daar behoefte kom, by iemand anders, dat ons hom die woord van God kan gee. Ons moet weer op een plek kom, waar ons die put van die woord van God oopgrawe, so dat hierdie levende woord van die Heere in ons binnenste uitborrel, soos een bruisende stroom water. Halleluja. Luister mooi vir my. Ek kom een dag gery, ek een pastoor Koetsen na van Bloemfontein af. Ons het een motor weggevat, Bloemfontein toe van Kroonstad af. En toe vraag hom of hy met een ander motor wil ry, om dan vir my terug te bring. Maar ons twee besluit toe nie, kom ons los, dit is goedkoper met die trein, ry saam met my en kom ons om met die trein saam teruggery daar van Bloemfontein af Kroonstad toe. En ons klim in die trein en hier sit ons, maar is toe een van die melktreine, hy stop op al die stasies waar een melkemmer is, daar stop hy langs die pad. En terwijl ons so ry, haal ek my nieuwe testamentje uit my sak uit en ek begin maar daar lekker in die woord van die Heere te lees. Maar hy is geweldig onderstreep, al die dooptekste, al die bekeringtekste, sonde vergifnis, vervulling met die Heilige Gees, en waar jy jou tiendes moet gee, en hoe jy al hierdie dinge bekom, en laat my sit daar aan een oomie, en terwijl ek so lees, kyk hy so na my, hy sê, Boeta, hoe lyk het vir my, jy is ook een van hierdie manne, wat die woord van die Heere sommige tekste doodtrek, ek sê nee oom, dis die doodgetrekte tekste nie, dis my doodslaan tekste, amen. Broer, sister, ons moet hierdie woord van God meer inneem, en vanavond moet ons weer by die Heere kracht en genade kry, en een ywer kry, en een visie kry, om hierdie woord van die Heere nog meer in ons harte in te neem, en te lees en te eet, zodat wanneer daar dorstige mense daar buiten op ons pad kom, laat ons die woord van God met hom kan deel, en die wat saam met my stem sê, bykie amen. Luister mooi vir my, as ek kyk jare terug, wil ek vir jou sê, het ek gesien dat ons ouwe broers kom in die kerke in, dan sien jy hierdie ou Bybel is eigenlijk stikkend gevat, die blaai is eigenlijk swart soos hulle hom geblaai het, soos hulle hom gelees en geëet het. Vandag sien jy nie meer mense eet die woord soos vroeër jare nie. Weet jy, vroeër jare die ouwe Pinkster mense sal vandaan saam met my stem, dat wanneer hulle inkom in die kerk, die ou vaders, dat hulle aangekom, had hulle al 5 vingers so in die skrif gehad, wat die Heere die ochend vir hulle gegeet, terwijl die son opgekom het in die ooste, dan kom deel hulle met jou die woord, wat God vir hulle die morgen gegeet. Broer, sister, het weer tyd geword, dat
dat ons elke dag van hierdie levende woord van God so in ons kry, dat wat ons by iemand kom, dat ons kan deel in dit wat die Here met ons gesprek het, hierdie woord van God, want hierdie woord van die Here het die hoogste gesag, hy het hoër gesag as enige gawe. Ja, nie skrik nie, is die waarheid. Hierdie woord van God het groter gesag as enige talespraak, enige profesie, enige geneesing, want dit is die woord van die Here waar God self met my en u spreek. Amen. Daarom laat ons meer ywer kry in ons harte vir die woord van die Here. Want die woord van die Here sê, die volk gaan ten gronde weens gebrek aan kennis. Weens gebrek aan kennis van die woord van God. Ek het gesien dat as ek moedeloos word in my lewe, baie male, dan vat ek hierdie woord van die Here, dan gaan sit en lees ek om net, en nie lang nie, halleluja, as ek om so lees, dan voel ek, daar kom oorwinning in my hart, dan voel ek, ek kry kracht, ek kry weer lewe, ek besit bonatuurlijke kragte, want die woord van die Here is die enigste middel, wat jou kan optel, uit die moedeloose toestand, en weer vir jou vol blydskap en kracht ywer maak, niks anders nie, dis net die woord van God, wat my dag tot dag deerdra, as ek nie kyk na die woord van die Here nie, wil ek vir jou sê, leg morgen in die put, maar dank God, ek grawe elke dag die put van die woord van God oop, so dat ek kan drink van hierdie levende waters, wat God vir ons uit sy kostbare woord uitgee. Maar ek wil die vat na een skrifgedeelte, Josia 1 vers 8, hoor bykie wat sê hy daar. Hierdie wetboek mag nie uit jou mond wyk nie, maar bepeins dit dag en nacht, so dat jy nou gezet kan handel volgens alles wat daarin geskrywe staan, want dan sal jy in jou weer voorspoedig wees en dan sal jy met goeie gevolg handel. Broer, sister, ons moet hierdie woord van God so lief hê, en as jy hom so lief hê, soos hy hier sê, dag en nacht oor jou lippe rol, sal jy een geseënde man en vrou van God wees, en jy sal geen teëspoed kry nie, want die woord gee jou die kracht om elke omstandighede te weerstaan. Die woord van God het kracht om manne en vrouwe los te maak van bande wat hulle bind. Daarom, broer, sister, is het noodzakelijk dat ek en jy hierdie woord van God in ons het, want as hierdie woord van die Here in jou het, kan die plek van die duivel nie ook daar wees. Amen. Want hierdie woord drijf die geest van die duivel uit jou uit. Wanneer jy hierdie woord in jou leven, wil ek vir jou sê, my broer, sister, is daar nie plek vir allerhande dinge nie, maar daar is net plek vir die woord van God, die wat saam met my stem sê, bykie amen. Kyk mooi vir my, ek kom daar, by Walvisbaai, waar is baie sendingwerk doen in Namibia, in Afrika, maar hierdie geval spesifieke Walvisbaai, swak op Moense area, daar het hulle myn, hulle noem het die Rossing myn, die pastoor sal seker ken, en ek preek die evangelie van die Here daar, en dan glo ek in my hart, jy kan nie net vir die mense sê, dien die Here, jy gee om niks, om aan vast te hou nie. Daarom as ek in Afrika preek, gaan ek nie een veld toch hou, voordat ek nie genoeg bybels in my hand het, om vir elke bekeerling een bybel in sy hand te sit nie. Gee my een volle bybel, ek gee my een evangelie van Johannes, of een evangelie van Lukas, of so, maar ek sorg dat die gedeelte van Godse woord in sy hand het, as hy teruggaan in die bos in, dan het hy die woord van die Here by hom, wat ons kan krag gee en staande hou. En weet hy, ek deel vir hulle hierdie woord van die Here uit. En toe ek weer so kyk hier by die einde van die diens, toe staan daar van die swart mense, ek het nie genoeg bybels toe gehad, vir allemaal wat uitgekniel en my bybels het opgeraak, toe staan daar twee en hulle snij die bybel met een mes in die middeldeel. Ek
ek stap so toe, ek sê ek het dan nou net die Bybel vir julle gegee, nou is julle besig om alweer stukke te sny. Hy sê, nee pastoor, hierdie broer van my het net so honger vir die woord van God, dat ek is bereid om die helft aan hom af te staan, en hy deel die Bybel in die middel, hy gee om die helft, hy vat vir hom die helft, so honger is daar in die wereld, na die woord van God, broer, sister, hoekom sal ek en nie, wat om besit, wat tot 3, 4, 5 Bybels op ons rak het, hoekom vat ons nie op, en eet op, soos die mense geëet het nie, maar mag God vanaand vir die genade gee, dat jy weer een ijver in jou hart sal kry, om hierdie put van die woord van God, te sal opgrawe, en om sal eet, en neem, en drink, en vat ook vir jou dorstige mense, daar buiten by die werk, jou bure, jou collega, en jou familie, wat ook honger het, na hierdie woord. Amen, of eina. Een ander put, ek wil nou nie so lang stilstaan by die woord nie, maar een ander put, wat die Heer ons ook genade en kracht moet gee om vanavond ook te grawe, is een put van getuienisse. O broer, sister, ons het ons getuienisse verloor. Ons is gewoond getuienisdienste hou vroeger jare. Vanavond sal hulle sê, ek is een oude Pinksterprediker. Ek leef, o broer, ek weet wat was, wat het kracht. Wat help jou? Ons moet op een plek kom, waar dat ons weer man en vrouwe sal word, wat getuig. Die duivel het gekom met allerhande dinge, en hy het die put van getuienisse toegestop. Hy het ons beroof van ons vrymoedigheid. En ons kom nie meer op een plek, waar ons getuig vir ander mense, waar ons sê, dit is wat die Heere nog doen, en dit het God vir my gedoen nie. Luister mooi vir my, ons lewe in een uur, waar hierdie put van getuienisse toegestop is, een besondere skrif, wat ek toch vir u wil aanhaal, is Openbaring 12 vers 1, hoor wat sê hy daar, Openbaring 12 vers 11, en hulle het om oorwin, deur die bloed van die lam, en deur die woord van hulle getuienis. Broer, ons getuienis het kracht soos die bloed van die Here gekrag het. Hy het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur sy getuienis. Hoor wat sy verder in hulle het, tot die dood toe hulle lewe nie lief gehad. Broer, sister, ons getuienis het groter kracht as wat ek in die ding. Ons getuienis het baie groter kracht as wat u dink, en mag die Heere vanavond vir my en u weer op niet aandoen met kracht, dat ons die put van getuienis sal opgrawe, en sê, Heere, laat die gees hierdie getuienis van my weer deur my laat vloei, hoe dat u my gered het, gewas het in die kostbare bloed, hoe dat u my gezond gemaakt het, daar buiten vir die wereld te gaan vertel, so dat hulle kan besef, Jesus Christus leef nog vandag, hy doe nog wonderwerke vandag. Weet u wat is my grootste suksesvolle dienste? Wanneer ek my getuienis bring, hoe dat God my gered het, en gewas het in sy kostbare bloed, as ek daai preek, my getuienis bring die aan, dan het ons die grootste siele oes, in enige veld toch wat ek nog gehad het. Hoekom? Omdat ek praat van dinge wat met my gebeur het, ek praat nie van tweedehandse dinge nie, ek praat nie van wat ek gehoor het op kassette nie, ek praat nie van wat ek gelees het op boeken nie, ek vertel iets wat ek self beleef het. Daarom broer, sister, die getuienis wat God vir jou gee, het meer kracht as wat jy dink. Die getuienis van jou kan mense in die wereld uit losruk en hulle voete plaas op die rots Jesus. Maar jy moet op 'n plek kom waar jy weer sê, Heere, gee my weer kracht en genade, dat ek hierdie fontein van getuienisse weer in my hart sal het herleef. Een van die machtigste wapens in ons hand, vanavond om die duivel mee te beveg, is ons getuienis. Luister mooi, die dag toe die Heere Jezus my red, daai Saterdag aan, ek was een besigheidsman, ek is nog als aangeskryf, as een van die ouwe kies, moe in die dorp, en dan wil jy moes so half aanstel, en jy moes dan nou een groot bezigheid. Verstaan nie waarvan ek praat? Wat speel nou? Is het een geest?
weet jy, dat toe ek tot bekering kom, toe die mense met besighede om my en oorals rond, nie nodig gehad om vir my te vraag, wat het met jou gebeur. Hulle het gehoor voordat hulle gevraat, voordat hulle vraag, het ek hulle vertel, hoe dat Jesus Christus my siel gered het. Daar het een bruisende stroom getuienisse uit my hart uitgevloei, want ek was opgewonde oor dit wat God vir my gedoen het. Maar broeder en sister, die duivel kom en dan stop hy daar die put toe met klippe en met sand, sodat hy en ek nie meer kan uitgaan en getuig nie. Tyd geword dat ons weer ons getuienisse begin uitdra in die wêreld daar buite en gaan vertel wat hier gebeur. Weet jy broer, sister, as God ons klomp mense wat vanavond hier sit, net weer op een plek kry, waar dat ons sê, ek gaan weer getuig in die wereld. Waar borg ek u? Binnen 3 maanden is hierdie kerk te klein. As jy net uitgaan en gaan getuig wat God elke zondag hier vir jou gedoen het, en wat die Heere doen en die woord wat hier gepreek word, verder te gaan uitdra met die getuienis aan die wereld daar buiten, wil ek vir jou sê, is hierdie kerk binnen 3 maanden te klein. Maar hoekom? Hoekom? Is hy nog nie te klein nie? Ons put van getuienisse is toegestop deur die vijand. Nou my broeder en sister, ek wil aangaan naar die 19e vers wat ons gelees het, waar hy sê, daar het levende waters uit die een put uit gevloei. Levende waters, sê hy daar vir ons in Genesis 26 vers 19. Toe hulle die put oopgrawe, sê hulle daar, daar het levende waters uit gevloei. En ek wil vir hy sê, ons moet hierdie putte oopgrawe, ook die put van die Heilige Gees gaves. En van die doop ook met die Heilige Gees en die werkinge van die Heilige Gees. Ons kom deesdae te min by die manifestatie van die Heilige Gees werkinge. Ons moet meer daar uitkom, ons moet meer plek inruim vir die werkinge van die Heilige Gees in ons lewens. En die wat saam met my stem sê, 'n bietjie amen. Baie mense se put van Heilige Gees is toegestop, mag ek het so noem, met kaf en nonsens, met kritisie. Wanneer daar sange gelei word in een dienst soos hierdie, dan kan jy maar net om jou kyk, dan sien jy talle manne en vrouwe wie se putte toegestop is van Heilige Gees vloeiende water. Kyk maar, hy staat so. Hy roer nie een lip nie, hy roer nie een oog nie, hy wil nie saamleef nie. Dis die waarheid. Maar weet jy wie se put is oop van werkinge van die Heilige Gees? Daai een wat saamvloei en sê, in my hart is daar een begeerte, laat die Heilige Gees waters deur my moet vloei. Dis die waarheid, broer. Weet jy hoekom? Ek het ook daar gesit. Ek het ook hierdie goed gedoen. Totdat ek gesê het, Heere, maak nie meer aan my saak wie lei sange, of hoe lei hulle sange nie. By my maak het saak, kry ek my hart oop, so dat die Gees van God deur my hart vloei. As die sangleier dan nie goed genoeg sange lei nie, gaan ek goed genoeg sing, tot eer van God, so dat die water dan maar deur my vloei. Maar kritiseer nie my broers, as die amen, of sê jy ook eina, ek wil nie vanavond piets nie, of raps nie, hoe sê, ek wil met die mooi praat as kinders van God, as ons op een plek weer kan kom hier in Witbank, waar die Heilige Gees waters deur ons vloei, broer, sister, sal jy sien, ander mense begeer dit ook, dan sê hulle, ek verlang ook na hierdie Heilige Gees waters, en die Heilige Gees waters vloei alleenlik deur gebed, lofprysing en aanbidding. Dis al wanneer die Heilige Gees waters vloei. Luister mooi, as ek so kyk, en ek kyk terug na jeug, konferensie wat ons gehou het, daar in die Noord-Vrystaat,
dan zie ik een avond nog zo mijn geest, hoe dat daar jong mensen, jong man samenbrengt, wat zo vol is van drugs en al die dingen. En hulle hou om tussen hulle daar in die banken. En daar die klomp jong mensen sing op die kampgronde. Laat jy voel hoe dat die geest van God neerdaal. En dier hulle begin vloei. En daar vloei strome van heilige geestwaters. Dier die klomp jong mensen. En terwijl die water so dier vloei, maak God die man los tussen hulle van die dwelmiddels. En hy komt tot bekering. En die Heere doop om die selle aan. Nog meer die heilige geest. Ons moet net op een plek kom waar ons in ons diensten komen sê, dat maakt die saak wie hier is en wat hier is nie. Ek gaan sing vir die Heere, ek gaan sing totdat hierdie put in my hart oop is, zodat die heilige geestwaters kan vloei van lofprysing en uitinge. Dis kostbaar, broer. Jy sal gauw sien hoe steek hierdie ander om jou aan die brand. Hulle sal gauw voel, boetie, maar ek sta daar nou hier in nattigheid. Ek voel iets nou een stroom water dat die voorbij my gaan. As jy weer sien, dan begin hy saam met jou swem in die stroom. Halleluja. Begin jy maar net om God te prijs. Begin jy maar net daar die put van heilige geestgaves dier jou te laat vloei en lofprysing en aanbidding. Dan kyk jy, wanneer die geest van God dier jou vloei, dan smaak hy het en hy soek ook daarna. Ek wil aangaan, ek wil nie langer ophou nie. Baie mense sê, die mense moet hulle inhou in die dienste, want daar kom somtijds hooggeplaaste mense ons dienste bezoek. Is die waarheid? Dan sê hulle nou, broer, die ware geest van God jaag niemand weg nie. Die ware geest van God, die ware heilige geest waters, voed liefers daai een, want hy is hier omdat hy dors is. Moet nie bekommerd wees wat de status hy het of wat hy is nie. Moet nie daar oor bekommerd wees nie. Want het laat my dink nou so'n tykie terug. Daar Odendals Rus hou ek een tentveld toch. Man, ek het daai aan, man is so my mou gelag. Kyk, toe die burgemeester sy vrou nou die tent kom besoek. En hier kom ek aan, en ek sien hulle hardloop, en hulle praat, en hulle keer mense voor, en het gaan te keren, en hulle het my ook sommer daar beet, pastoor, vanavond moet ons een bykie kalmer vat, en ons moet nie naar die heilige geest te veel werkie. Ek sê, hoekom hier die burgemeester sy vrou is hier? Ek sê, ja broer, dankie, en ek stap in. Daai aand toe sien die Here my extra. Maar het toe die geest van God beginne werk, en die tale vloei, en die lofprysinge vloei, toe sê die eerste een wat uit haar toe, en haar hart en lewe vir God gee. Moet nie jou bekommer oor haar wat die dienst besoek, of oor hom wat die dienst besoek nie. Sorg jy net, dat jy die center wil van God bly. Want die ware geest ja nie mense weg nie, wanneer ons aangeplakte geest het, wanneer mense vlug. Baie mense, ek denk ek het nou een dag hier by jy gepreek. Toe die laatste dienste het ek jy vertel van vrymoedigheid. Denk jy ring in die nees of iets, so iets het ek gebruik. Nee? Weet jy? Ek het vergeet die aand om iets te sê en ek wil het vanavond sê. Moet ek het sê? Ja, ek ga het sê. Baie mense van ons het ons vrymoedigheid verloor. En daai aand het ons gebid, Heere, gee my vrymoedigheid terug. Maar jy moet oppas, dat jou vrymoedigheid by jy vat, nie voorbarigheid is. Baie mense is so vrymoedig, dat jy voorbarig is. En wanneer jy begin voorbarig word, is wanneer daai eie ek so bietjie in daar die vrymoedigheid tevoorschijn kom. En is dan wanneer daai geest die mense wegjaag. Ek weet, ek kan het vir jy sê, want jy is nie die mense wat so is nie. Halleluja. Ja. Maar die ander wat by die huis sit, wanneer hulle hier sondag inkom, man, dan wil hulle dan vir jou wees, nou prijs ek die Heere, maar broer, hy het die kans gesien om hierdie week die dienste by te woon. Ja, is die waarheid, dan spring hy hier so hoog, maar as hy buiten leef, dan leef hy so hoog. Is die waarheid, ek sien hulle, man. Ek sien hulle. Man is lekker hier. Ek geniet hier. Hy is mooi mense. En ek dank God vanavond van manne en vrouwe soos u, wat hier is, wat sê, pastoor, ek is hier om saam met jou Godse aangezicht te soek. Ek is saam met jou hier om vanavond die fonteine weer oop te grawe, so dat die geest kan vloei en die geest kan beweeg in ons midde. Dis my begeerte ook.
Ik moet ook van dag tot dag en van week tot week en maand tot maand moet ik ook maar mijn fonteinen gedierig opgraven. Want moet niet denken die duivel gooi ook sy vullis daar nie. Hy kom gooi hem bij mij ook en elke dag moet ik hem skoon maak. As ek die morgen opstaan, dan soek ek naar die aangezicht van God totdat ek deurbreek. En wat voor mij zo mooi was van pastoor Dani Smit, vandaag gesterf het. Weet je of pastoor het ook elke morgen die hele week vier uur was hy in die bed uit. Sy man achter het heeft om een kamer in die achterplaas ingerig. Dan begin hy soek hy naar die woord en naar God. Ek wil vir hy sê, ons kerk het een bidder verloor. Ons kerk het vandag een man verloor wat een bidder was. Hy het elke morgen die putte opgegrawe van lofprysing en van die woord van God en van die werkingen van die Heilige Gees. En dis wat ons moet doen. Ons moet elke dag sorg dat hierdie putte oop is, dat wanneer ek by 'n dorstige siel kom, dat ek hom kan voed met die woord van God, dat ek hom kan voed met die lewende Heilige Gees waters, en dat ek hom kan voed met de aanmoediging van getuienis. Daarom, broer, sister, u is vanavond hier. Weet u hoekom? Moet nie jou te gering ag nie. God het jou geroep om die fonteine vanavond vir hierdie gemeente op te grawe. God het jou geroep omdat hy met jou vanavond hier een bestelling het, want hy wil jou gebruik daar wie hy sy water so laat vloei. Daarom is hy hier vanavond. Is hy blij hier? Steek bykie op je hand dat ek sien. Kom ons staan op in ons sitplek. Plek.